Niks maak 'n mens meer trots as 'n stukkie volksbesit nie. En kyk, volksbesit in Pretoria beteken 'n produk wat hier vervaardig word en selfs internasionaal uitgeskeep word, sou mense dit noem. Nou vandag gesels ek met die mense van FlexiDeck, want glo my, hierdie is 'n produk wat nog nooit gesien is nie, alhoewel daar is soortgelyke goeders, maar hierdie ding is fantasties. So vandag gesels ons met Harry van FlexiDeck. Nou Harry, ek wil graag weet, waar kom die inspirasie vir die FlexiDeck? Ek is maar 'n biker in my siel. Ek en my kinders ry almal motorfiets. En as jy 'n bakkie het wat natuurlik onmisbaar is vir 'n biker, dan het jy nodig om jou motorfiets agterop te laai tensy jy wil sukkel met 'n sleepwa. Maar die probleem met meeste van die deksels en die toerusting wat jy kry agter op 'n bakkie, is dat byvoorbeeld die geval van die roldeksels wat maar 'n garage deur is, vat 'n groot klomp spasie aan die voorkant. En natuurlik as jy in die stofpad gery het, is dit 'n groot storie om hom weer skoon te maak. So ons ontwikkeling van die FlexiDeck was om 'n produk te hê wat nie net mooi lyk nie, maar baie eenvoudig is om af te haal en terug te sit en natuurlik nie 'n beslommernis is as jy 'n motorfiets wil oplaai nie. So nou die installasie vir hierdie ding. Is dit iets wat 'n ou self kan installeer? Ons sê as 'n man en 'n vrou of 'n man met sy handlanger, sy kinders, moet hom kan installeer binne 'n halfuur. En om dit maklik te maak, Ford het in die nuwe generasie, die Next Gen Ford Ranger, iets baie oulik gedoen. Daar's 'n geweldige klomp voorbereide gate van hulle het al reeds skroefdraad. En dit beteken dis letterlik net 'n klein vlekvrye staal bracket wat jy net vasbout hier in die kante af, 3 aan elke kant en dan een aan die voorkant wat die ding beskerm. Ja, so die en dan aan elke kant is daar aluminium extrusion aan elke kant en dit beteken op hierdie aluminium extrusion is daar plek vir 'n M8 boutjie om in te skuif. En daai M8 boutjie, nou kan jy 'n fietsrak of enigiets anders, miskien 'n dakrak vir 'n tent of so iets, kan jy nog steeds bylas sonder dat enigiets aan die stelsel sal affekteer. So wat jy eintlik vir my sê is, daar is nie enige gate wat jy moet boor om hierdie ding te installeer nie en een ou kan dit basies self doen. So daar's glad nie 'n nut om gate te boor nie, is glad nie nodig nie. Alles is eenvoudig boutjies, is alles vlekvrye staal, so daar's niks wat roes nie. Die hele stelsel kan afgehaal word as jy miskien jou bakkie vervang en jy kan hom oorplaas op 'n ander bakkie sonder dat daar enige skade is aan die bakkie. So Harry, jy kry seker baie die vraag, kan 'n mens staan bo op hierdie ding van julle? Ja, Tiaan, dis 'n baie interessante vraag. Die kort antwoord is nee, is nie nodig nie. Hy kan presies dieselfde gewig vat as jou bakkie se dak en jou bonnet en niemand vra of hulle op die bonnet kan staan nie. Ek sien nou dat hierdie bakkie het nou 'n alternatiewe eiensoortige rolbar op hom. Hoe hanteer julle daardie tipe situasie? Elkeen van die oorspronklike rolbars pas heeltemal saam met hom en meeste van die namark se goed pas ook saam met hom, maar dit kan gebeur dat van die modelle, hier is 'n klein rubberprofiel aan die kant, dat 'n ou dalk as jy 'n baie snaakse ding het wat hierdie kant toe lê, gaan jy dalk 'n kerfie in die rubber moet maak, maar dit gaan glad nie die stelsel of selfs die waterdigting affekteer nie. Jy het nou genoem van waterdigtheid. Die vraag is, lek hierdie ouetjie? Ja, daai is een van die moeiliker vrae. Die ouens praat sogenaamd van 'n weerbestandheid of weatherproofing. So die eerste deel van die FlexiDeck is hier's twee 'n dubbelgeete aan elke kant. So enige water wat sou afloop, sal in die dubbelgeet inloop, maar daar is ook so laagie vesel wat die water bietjie, sal ek sê, verstadig of breek, sodat dit nie maklik inloop nie. Maar so selfs al loop die water hier in, gaan dit eenvoudig voor en agter afhardloop van die bak af. So die waterdigting is natuurlik die maklikste deel. So hy is ongelooflik waterdig. Die moeilike vraag is stof. So die stof is die grootste probleem, maar soos ek sê, dit kom nie van ons deksel af in nie. Dit kom suiwer en daar's allerlei tegnieke wat die ouens doen om die klap stofdig te maak sowel as die bak. So ons finale twee dinge wat ek jou wil vra. Hoe werk hy en hoe veilig is jou besittings agter in jou bak as jy 'n FlexiDeck sou op hê? Goed, jy het nou gesien, as jy mooi kyk, hier's geen slot aan die FlexiDeck nie. Nou vra die mense nou, dis 'n goeie vraag, hoe is hy veilig? Die feit is, as jou klap gesluit is, dan kan hy glad nie oopmaak nie, want hy druk fisies teen die klap. So die enigste manier om by hom in te kom, is om die klap oop te maak. En as die klap oop is, is dit so eenvoudig om hom net te skuif, en as jy hom net 'n bietjie geskuif het, kan jy hom nou oorvou. Nou in hierdie geval wat hy hierdie verskriklike groot monstrosity op het, is die verste wat hy kan gaan omtrent daai, maar omdat dit 'n skuifdeksel is, beteken dit ek het nog steeds toegang tot die voorkant. So ek kan eenvoudig hom so 'n bietjie terugskuif en as ek hier opklouter, het ek nog steeds toegang tot die voorkant, waar in die geval van die Opvoupanele of die roldeksel, is dit nou presies waar in die deksel rol en is baie moeilik. So dit beteken selfs op 'n reënerige dag of met skierige oë moet ek die hele produk heeltemal ooprol om hier voorby te kom. Waar in die geval van die Flexadek kan ek hom net 'n bietjie terugskuif. Ek wil net noem hoe maklik hierdie ding nou oop en toe skuif. Ja. Nou ons kan hom sommer oorvou. En in die geval van waar jy miskien jou honde wil oplaai of 'n yskas of iets groots, jy sal sien hy los die helfte van die bak oop as hy oorgevou is. En nou kan jy natuurlik so met hom ry. Dis baie raar in die geval van ons motorfietsryers, wanneer jy 'n motorfiets wil oplaai, dan wil jy die hele ding afhaal en dit is so eenvoudig, so skuif hom net af as jy my sal help daai kant. Ons kan hom sommer so afskuif. En daar is hy af, die bak is oop. Daar's geen obstruksie nie en enige motorfiets, enige groot ding kan oppas. Die produk is klein genoeg om agter, as jy die sitplek afslaan, die agterste plek, is hy klein genoeg om daar op daai spasie te staan. So nou vir ons klaarmaak. Ek wil gou by jou weet. Hoe vergelyk hierdie ding se prys met soortgelyke produkte in die mark? Die Flexadek was bedoel, soos sy naam sê, is 'n Flexadek, is 'n ding wat kan vou. So ons wil die gebruik hê van 'n tipiese seiltjie. So prysgewys is hy 'n rapsie duurder as die duurste seiltjies en hy's aansienlik goedkoper en omtrent die helfte goedkoper as die gewone standaard roldeksels. Maar die groot voordeel natuurlik is dat jy hom self kan installeer. So hy kom in 'n boks, die instruksies is maklik. Daar's so 'n klein bietjie partjies wat aan mekaar gesit word, vat so 10 minute en dan, soos ek sê, die installasie sal nie meer as 'n halfuur word nie. Soos 'n vriend vir my sê, dit hang af hoeveel biere jy drink terwyl jy die installasie doen. Waar kan mense hierdie produk koop? Die aanlyn winkel is Flexidek. Ons is natuurlik ook op Facebook en Instagram. Mense kan ons daar gaan soek en van daar af kan hulle by ons aanlyn winkel kom en hulle kan selfs na die fabriek toe kom en op te tel, anders koerier ons gratis landwyd. So in die geval as jy vir jouself 'n Flexidek wil koop, weet jy wat? Kom maak 'n draai by hulle fabriek in Silverton, selfs as jy nie aanlyn wil koop nie en as jy dit vir jouself wil sien. En ja, hy is gemaak vir die volgende generasie Ford Rangers. Dit is die Flexidek. So as jy 'n besigheid het wat jy wil hê ons moet bykom kuier, stuur vir ons boodskap, want ons is jou Pretoria.